Hi my mense, vandag wil ek vir julle 'n lewensles leer. Wanneer jy aansoek doen vir 'n werk of wil aansoek doen vir 'n werk, dan wil ek hê julle moet dit nooit vergeet nie. Kom, storietyd. Lang terug het ek iemand gestuur wat ek gedink het ek kan vertrou om my CV in te gaan gooi, omdat ek dit nie self in kan gaan gooi nie. Weet julle wat gebeur? Ek loop die dag daarna loop ek verby die hof. En iemand soek my nommer, maar nou die een het nie 'n blaadjie nie om so die nommer af te skryf. Ek het ook 'n blaadjie in my sak om die nommer af te skryf. Toe haal ek mos nou uit die drom by die hof, gaan haal ek mos nou 'n blaadjie uit. Maar ek het boop geleer, haal ek uit, ek haal die blaai uit, skryf die nommer in. En maar dit was 'n skoon blaai, skryf die nommer op en wat ek kan nou die blaai omdraai, toe sien ek kan nou, dis my eie ID kopie wat daar in die drom lê. Die CV het ek nou nie gekry nie, maar die CV en die ID kopie het ek mos nou saamgegee vir die persoon. So wat ek vir julle wil sê is, as jy nie self jou goed kan ingee nie, stuur iemand, byvoorbeeld jou ma, jou pa, jou broer of jou suster, iemand wat jy at least kan vertrou dat hy persoon dit definitief gaan doen. So, daai is my story vir julle.